What's on Got Root and Surrounds? Ons kuier vandag met Simonay Kleinhans. Sy is die regisseur van Fiela se Kind wat vanaand open by die Arts Theatre in George. Korrek. Welkom korrek. Simonay. Baie dankie. So vertel 'n bietjie vir ons van Fiela se Kind. Waar kom die inspirasie vandaan? Hoekom Fiela se Kind? Fiela se Kind, die inspirasie kom eintlik al van 3 jaar terug af. Die grootste dryfkrag agter dit is, daar's niks vir tieners nie. Hulle kry al hierdie setwerke en dis boeke wat hulle moet lees en dis nooit op die verhoog nie. So toe het ek gedink, kom ons doen iets vir die tieners wat die setwerke het en ons begin met Fiela se Kind, want dis altyd 'n setwerk en dit is toevallig hierdie jaar ook 'n setwerk. Ja, dis interessant. Okay, so dit was maar meer vir die kinders. Vertel 'n bietjie vir ons wat gebeur backstage wat ons van wil weet. Jong, dis eintlik Nie ons maar moet nie. Dis 'n baie ernstige verhaal en dis 'n hartseer verhaal, maar ons lag eintlik nou nogal lekker. Veral vir die sensusnemers, want hulle altyd groot persoonlikhede in die egte en regte lewe. So ons lag altyd lekker vir hulle. En dan, ag ja, ons het baie goeie karakters gekry, of baie goeie mense gekry. Ons Fiela het ingestap. Sy het in die rol ingestap. Dis asof sy ons het gister, want ons het Maandag 'n pre-show, ons noem dit Sparkle Night, gehad. En iemand het vir my gesê na die tyd, sy's Fiela. Haar hele wese is Fiela. So ons is baie lucky om haar te hê. O, oh, dis opwindend. Nee, ons sien baie uit daarna. En jy sê julle maak Donderdag, nee, Maak vanaand oop. vanaand, Woensdag Ons die maak Woensdag, 25ste. yes. So julle maak vanaand hoe laat? Ja, 7 uur begin die show. Ek dink daar is nog 'n paar kaartjies beskikbaar en ons maak Saterdag aand klaar. Okay, so julle het elke aand, Woensdag, Donderdag, Vrydag, Yes. elke aand. En Saterdagmiddag 2 uur. Ek wil nou net vra, het julle 'n matinee? Middagshow. Okay, ja. so Saterdagmiddag en Saterdag aand weer. Saterdag aand weer 'n show en dan is ons klaar. Dis 'n kort run, maar hy is daar. Sjoe, dis vinnig. Ja. Maar Simonay, baie dankie en baie sterkte vir julle. Soos Baie hulle sê, break a leg. Maar ek is seker die hele George sal optrek om dit te gaan kyk. Ons sien uit daarna. Baie dankie.